Dan sê hy, wie van u het hierdie week deur 'n stryd gegaan? Het ek sien. Wie van julle? Sê, gaan jy saam met my preek volgende? Oké, okay, laat ek so dalk vra, wie van julle het hierdie week nie deur 'n stryd gegaan nie? Regtig? So daar was geen oorwinning in jou lewe hierdie week nie. Nee, daar kan geen oorwinning sonder 'n stryd wees nie. Hè? Is dit waar? Daar kan geen oorwinning wees nie as daar nie 'n stryd in ons lewens is nie. En daai stryd is alleenlik daar omdat daar 'n vyand is wat uit is om te kom steel, te slag en te verwoes. Hey, hulle het eendag vir 'n ou gevra want hy sê altyd iets positiefs. Jy weet as hulle praat van die broer dan sê hy ja, maar weet jy wat, kom ek vertel jou en dan vertel hy al sy goeie eienskappe. En hulle sê op 'n stadium vir hom, hoor die broer, lyk my jy kan niks negatiefs vir enige iemand sê nie. Hy sê, ja nee, dit is verseker so, maar weet jy wat, ek sien altyd die goeie en die positieve mense daar. Hy sê, het jy enig iets positiefs vir oor die duivel te sê? Hy sê, weet jy, hy het nie een lei haar op sy kop nie. Want hy is altyd aan die gang. Hy weet dat sy tyd is min. En dat was een tyd wat hy gerebeleer het teen God. En God het dit gesien en God het hom uitgewerp en hy het hom daar reeds geoordeel en vir hom gesê, jou tyd is min, jy is reeds geoordeel en jou toekoms is vastgemaak. En daar is 'n sekere tyd wat hy het op aarde en dan gaan hy in die ewige hel gewerp word en waar God hom gaan losmaak van tyd en dat hy vir ewigheid en vir altyd deel sal wees van 'n plek waar daar 'n afwesigheid is van God, 'n brandende vuur. Hy weet dat sy tyd is min, want God is op pad om ons te kom haal, dat ons vir altyd en ewig by hom kan wees. En omdat hy weet sy tyd is min, doen hy alles in sy stryd, en alles in sy vermoë, om die beeld van God in ons as mense se lewens te verdraai. So daarom is dit dat ons het nie 'n maklike tyd hier op aarde nie. Weet jy hoekom is dit so? Want jy dra die beeld van God. Hy kan God niks aandoen nie, maar hy kan iets aan sy beeld doen hier op aarde. En daarom is hy heeldag en aldag besig teenoor ons. Hey, so ek wil weer vra, wie van u hierdie week het nie 'n stryd gehad? Hey, daar is nie 'n dag wat ons deurgaan, wat het net voel, maar jees, ek voel net, ek het alles wat teen my werk en ek voel of ek stroom opgaan en alles, maar dan, wanneer jy dit voel, dat jy is heeltyd besig om op stroom op te gaan, moet jy bly wees, want het is net dooie visse wat saam met die stroom gaan. Dis wat? Net dooie, as daar iewers 'n stroompie is, weet jy hoeveel aquarium gesien het nie, en daar is 'n pompie wat pomp, hulle is heeltyd besig om teen die stroom te gaan, heeltyd. So ek wil, Daar was 'n, weet jy wat, God hou van vrede. Hy is 'n vredelievende God. En hy, ek dink nie, hy wou ooit gehad het daar soveel stryd moet wees nie. Maar daar was 'n dag wat die vyand gekom het, dat die duivel gekom het, en hy het jaloers geraak op God, en hy het gerebelleer. En God het gesê, weet jy wat, tot hier en nie meer nie. En hy het hom uitgewerp, uit die hemel uit. En van toe af, moet ons weet, dat ons as mens, terwyl ons hier op aarde is, is die stryd deel van ons lewens. Kom ons sê dit vir mekaar, sê dit vir die een hier langs jou, sê dit nou, nee, dat jy sê vir hom, dat daar sal altyd stryd in jou lewe wees. Sê dit vir mekaar. Want ons het een verwagting, dat die dag as jy jou hart en jou lewe vir Here gee, dan is dit 'n awesome lewe, dan is dit 'n laid back lewe, dat God gaan vir jou alles gee wat jou hart begeer. Jy weet, daai strandhuis by die see en daai eiland wat jy oor droom, dat dit net lekker gemaklik kan wees, en die stryd gaan ophou, en alles gaan net maklik en great wees, want God is met ons. Nee, dit werk nie so nie. Jesus kom met sy disciples en hy sê vir hulle, weet jy, die vyand is uit om my om teen my aan te kom en hy is heeldag en aldag besig en om as hy dit teenoor my gedoen het, moenie dink dat julle gaan dit vryspring nie.
En dan sê hy vir hulle, ek stuur julle so skape onder die wolwe in. Weet dat stryd is deel van ons lewens. Kom ons sê dit vir mekaar en ons raak gemakkelijk daarmee. Ons is behind enemy lines hier op aarde. Daar gaan een dag wees, wat Jesus ons op die wolke kom haal, of wanneer jy jou laaste asem uitblaas, en jy die laaste vijand oorwin, namelijk die dood, en dan gaan ons die ewigheid ingaan saam met God, en daar gaan ons, dan is jy by die huis. Dan kan jy ontspan, dan kan jou eiland huis hê, en jou, jy weet, bietjie achteroor sit, vir 'n tydperk, en dan gaan ons weer, ons skouer in die wiel sit, want dan gaan ons vir die Here werk. Almal van ons. Ons gaan nie net harp speel op in die hemel. Nee. So daarom wil ek met julle een reeks, ek het gewonder of het net een once-off gaan wees, maar ek weet nie, dit, al hoe meer hoe ek hier dink, ervaar ek dat dit is dalk een reeks wat die Here wil ek moet doen, en die reeks wat ek gaan noem, sê dit so, dat, oké, dit is hier die visie nie. Dit is hier, jou net so'n stukkie aan, broer, daar sê, is dat dit is oorlog. Jy sal sien, hy is so'n bietjie, ja, daar sê, dis waar my vriend, ek wil een reeks begin, om te sê, dit is oorlog, ons is deel van een oorlog, en in hierdie oorlog, is daar een vijand wat teenoor ons aanval, en hy slaap nooit nie, ons is en ons gaan altyd deel wees van stryd, maar in hierdie stryd, God gebruik dit, dat om ons sterk te maak, en dat ons in oorwinning kan leef. Hy het ons dit so gemaakt, hy het vir ons alles gegee, so dat ons nooit, ooit hoef te verloor nie. En dan die kerntekstvers, wat ek saam met dit wil sitte, wat ek weer wil praat, is in 2 Korintiërs 10 vers 4, wat Paulus skryf hierso, hy sê, van die wapens van ons stryd is nie vleeslig nie, maar het is kragtig deur God. As ons nie deel is van die oorlog nie, waarom sal God vir ons wapens gee? Huh? As jy na eiland toe gaan, en jy gaan net bietjie vakantie hou, bietjie laidback wees of so, gaan hulle vir jou 'n wapen gee? Nee! As jy by jou ouwe huis gaan kuier, jy weet, en dan voordat jy ingaan, dan gee hulle vir jou wapen. Oké, by sekere families seker so, ja. Want daar so moet jy heeltyd keer vir jou weekend sê, dit is net een groot story om by die familie te gaan kuier. Maar as jy by jou vader huis in gaan, dit is alles beskut, allemaal is daar vir jou. Jy kry nie wapen nie, maar as hulle vir jou iewers, as jy uit die vliegtuig uit klim of by iewers by een plek inkom, en hulle sê vir jou, hoorie so broer, jy gaan hierdie spies nodig hê, jy gaan hierdie swaard nodig hê, hoorie, jy gaan hierdie pistool nodig hê, jy gaan hierdie geweer nodig hê, dan moet jy weet, hey, dit is die leidplek, plek waarin ek nou gaan nie, ek gaan fight hier waar ek nou naartoe gaan. Huh? Die dag is ons weermacht toe gegaan het hulle vir jou een wapen geissue met een reeksnommer, en jy daar reeksnommer uit jou kop uit geken, en daai ding was jou vrou gewees, jy is getrouwd met hom, jy mag nergens heen met hom gegaan het. Mr. Jakkie, was jou so in die weermacht gewees? Nee. Kijk, hulle sê, maat, jy slaap met daai ding in jou slaapsak. Jy hou hom warm. Want, daar is een vijand, en jy moet hom by jou hee, en dit so kom, die Paulus hier so vir ons sê, hy sê dat God het vir ons wapens gegee, en hierdie wapens van ons is nie vleeslik nie, dit is nie, ons geveg is nie teen vlees en bloed nie, maar hierdie wapens van ons is kragtig deur ons God, die wapens wat God vir ons gegee het, het vir ons voordeel gegee, dat ons nooit ooit hoef te verloor nie, want het is kragtig. Daar is ons massive, hierdie kracht is dynamo, dit is die dynamis kracht, dit is waar ons woord dynamiet vandaan kom, daar is niks wat stand hou teen dit nie, maar hierdie wapens van ons is deur God, denk julle God kan ooit verloor? Huh? Nee, en daarom, sy kinders hoef nooit te verloor nie.
En ons wil hierdie reeks bietjie doen, dat ons kan weet, dat God het vir ons wapens gegee. Maar wat is ons wapens, en hoe gebruik ons hierdie wapens? En dan, ek hou van hoe die Engels hom sê, ek het dit vir julle gaan skryf in die Amplified, hy sê, for the weapons of our warfare, dis hier net een strijd waar door ons gaan nie, as jy gaan kyk naar die Griekse woord daar so, dan praat het van een battle, het praat van een war waarin ons is, die wapens van ons oorlog waarin ons is. It is weapons of our warfare. It's not physical. These weapons are flesh and blood. It's not the weapons of flesh and blood. But they are mighty before God for the overthrow and the destructions of strongholds. En ek wil hê dat jy, ek gaan vanoggend bietjie met julle praat, dat wanneer God met iemand deel, en hy wil hê dat ons sy karakter moet aanneem, dat as hy teenoor iemand aankom, dan destrooi hy. Hy annihilate. Daar is nie iets wat hy defeat om nie, dat hy weer kan aangaan en sy plannetjies doen nie. As God teenoor iemand aankom, nee, hy annihilate, hy destroy, totally. Hy obliterate. Dis wat hy woord sê. Hy overthrow en hy destroy. En Paulus skryf aan die ander gemeente, in die Efesiërs, hy sê, daarom, neem die volle wapenrusting van God aan. Ek wil net vir julle weer wys, dat God het vir ons een wapenrusting gegee, en hy het gesê, dat elke dag, moet ons, as ons opstaan, moet ons hierdie wapens opneem, elke dag. Dat ons een deel maak van ons dagelikse routine, want weet jy, as jy die oggend opstaan, dan, en jy loop daai deur uit, dan gaan jy in 'n war zone in. Die vijand is uit om te kom, om te steel, te slag en te verwoes in jou en my lewe. Daar is 'n merk op jou rug. Die vijand wil teenoor jou aankom. Hy wil jou destrooi. Maar jy kan jouself verbly daarin, dat God sê, dat ek self, hy gaan nie iemand stuur nie, ek self is jou beskermheer. Ek self is die een wat daar is. Die wapens wat ons opneem, hierdie wapenrusting van God, as jy gaan kyk wat het is wat ons moet opneem, nee, dan is het niks anders as jy beklee jouself met Christus nie. Jy neem op die helm van verlossing op jou kop, weet vir ons verlossing betaal voor. Jesus Christus, hy is ons helm, hy is ons verlosser, hy is die een wat ons oor ons kop trek, so dat ons elke gedagte gevangen kan neem, tot gehoorsamheid aan Jesus Christus, aan die salving. Okay, en die borsplaat van gerechtigheid neem ons aan. Wie is ons gerechtigheid? Het ons gerechtigheid gekry vanuit uit wet uit, of uit een dingetje wat ons moet doen, of nie moet doen nie, ek mag hierdie ding, en ek mag nie hierdie ding doen nie, waaruit is ons gerechtigheid? Jesus is ons gerechtigheid. Ja, as jy optrek, jou borsplaat van gerechtigheid intrek, dan is het niks anders as Jesus self nie. As jy jou gordel van die waarheid om jou lendene neem, nee, ek wil nie vir jou vraag, wat is die waarheid nie? Ek wil vir jou vraag, wie is die waarheid? Jesus sê, ek is die weg, ek is die waarheid. Wanneer jy die gordel van die waarheid om jou lende net sit, nou, dan trek jy Jesus aan, want hy is die waarheid. En hoekom het hulle een gordel van die waarheid nodig gehad? Sê, waar het jou swaard gehang? Jou swaard het altyd aan jou gordel gehang. Vandaag nog het hulle jou gordel en jy sit jou swaard in hom. As jy die waarheid verloor het, dan het jy jou wapen verloor. En alles wat jy aantrek, die skild van geloof, hy is die begin en hy is die volleinder van ons geloof. Die swaard wat ons opneem, nee, hy is die tweesnyende swaard. Dit is die woord self. En wie is die woord? Is Jesus. En ons
kan nie meer, nie in vandagse tyd, dit bekostig om buitenkant toe te stap, en ons is nie beklee met die wapenrusting van God nie. Kom ons neem weer opnuut ons wapens op, want weet julle wat, ons is deel van 'n oorlog, 'n geestelike oorlog wat woed. En dan vra mense, hoekom gaan dit so sleg daar buitenkant? Hoekom is dit dat dit so sleg kan gaan met kinders van die Here, met bloed gewast is? Dan wil ek wonder en vra, leef jy in die oorwinning wat Jesus behaal het? Gaan jy in met die idee en die mind frame dat ek gaan in 'n war zone in? Jy kan nie meer in 'n war zone. Jy kan nie hierdie lewe mee ingaan sonder Christus. Jy gaan dit nie maak nie. Dis is war. Dis ons wapenrusting. Maar dit is so great om te weet dat die Here self wil ons leer hoe om oorlog te voer. Hy is die een wat ons beskerming is. Hy is die een wat ons wapens is. Dit is nie dat hy net vir ons wapens gee wat nie eie is aan hom nie. Dat sy wapens is God homself. En ek het nou al 'n mannekamp gehou en dan vra ek vir hulle moet al die karaktertrekke van God neerskryf en dit. En dan het hulle al hierdie mooi karaktertrekke van God. En daar's min kere wat mense praat van dat God is a consuming fire. Ons dink altyd hierdie mooi dinge. Maar ons God is ook 'n consuming fire. En ek wil bietjie uitkom by dit, want die Here is die een wat aan ons kant is, hy is die een wat vir ons wil leer. En ek wil vir julle sê wat Dawid skryf in Psalm 144 vers 1. Hy sê, blessed be the Lord, he is my rock, my keen and firm strength, who teaches my hands to war. And my fingers to fight. Is dit net waar vir daardie tyd? Dis selfs waar vir vandag. Ons moet vaardig wees in die wapens van ons stryd. Ons moet vaardig wees. Ons moet weet wat dit is om in hierdie stryd waardeur ons gaan. Hoe om dit effektief te staan. Ons almal gaan deur 'n tawwe tyd. Is dit waar? Ons almal gaan deur stryd. En ons almal gaan deur tawwe tye. Maar die Here sê, ek wil dit vir jou maklik maak. Die Here sê, jy hoef vir niks bekommerd te sorg nie. Ek wil vir jou sorg. Dan praat hy nie net van dat hy vir jou finansieel versorg nie. Hy wil in elke area, in elke facet van die lewe, wil hy vir jou sorg. Maar die ding is, jy moet hom toelaat. En jy moet weet hoe dit werk. En ek wil graag in hierdie reeks, wil ek dit vir jou teach. Want God is die een. Who teaches my hands to war and my fingers to fight. Nee. Maar ek wil daarom weet, dat as daar iemand is wat my gaan leer om iets te doen, dat hy precies weet hoe om het te doen. Nee. As ek wil hê dat iemand moet my leer hoe om houtwerk te doen, dan gaan ek nou nie iemand gaan vra wat 'n penpusher is nie. Wat nog nooit aan 'n saag gevat het nie. Hè? Huh? Nee, ek het nou al baie gegoogel en ek het nou al 'n klomp boeke gelees. Ek weet presies wat om te doen. En dan kom die ou en dan weet hy nie presies nou, jy weet, want die teorie is baie anders as die prakties, né? Ek wil eerder by Henny gaan sit en sê Henny, jy weet hoe om met hout te werk. Hy doen dit al jare en dis sy passie om met hout te werk. So ek wil by hom hoor want hy ken al die shortcuts. Hy weet al presies hoe om dit te doen. So, as iemand my moet teach om oorlog te voer, wil ek weet dat die ene is vaardig daarin. Nou, ek wil weet, dink julle God is vaardig in oorlogvoering? Huh? Ek toch, hy is 'n vredelievende God. Huh? Maar ons moet weet, dat God openbaar homself, as die leeu en die lam. En ons fokus is baie keer net op die lam. Wat is goed vir my? Hy wil net daar wees vir my. Jy weet, maar ons moet weet, dat wanneer
en ons moet hy selfde karakter trekke hê. En dan moet in ons ook een lam wees. Die sagmoedigheid, die een wat serve, die een wat daar is om mekaar te dien. Wanneer jy by die huis is, dan is dit die sagte ene wat daar is. Maar wanneer die vijand onder jou aankom, moet daar die lam net so kan draai en een leeu word. Dieselfde karaktertrek in God moet in ons leef. Exodus 15 vers 3 is Moses wat hier sê. Hy sê, "The Lord is a man of war and the Lord is his name." Die woordjie daar Lord praat van Elohim. Hy sê the existing one. So hierdie God van ons, die een wat toe Moses vra, "Here, ek moet nou gaan in jou volk uitlei. Wat moet ek sê, wie het my gestuur aan die Farao?" Toe sê vir hom, "Gaan en sê dat Elohim met jou gestuur." Nou die woordjie sê net dat ek is wat ek is. Ek is wat ek is. Nou Jesus sê Moses, hy sê the Lord, the existing one, ek is wat ek is. Hy is nie net die een wat sag is nie. Hy sê, but he is also a man of war. And his name. En nou die woordkie, the Lord is his name. Die woordkie name is amper dieselfde as die woord in Grieks. Maar het praat van sy karakter. Het praat van is deel van sy karakter. So ek leef volgend net een fondasie van dit waarin ek wil op, wat ek ervoor die Heere ons op na toe stuur. In Psalm 24 is David weer hierso, en dan vraag hierdie, dit is hy so mooi Psalm. Ja, in vers 8 sê, "Wees toch hierdie Ere Koning," want nou praat hulle van die Ere Koning, dan sê hy, "Dit is die Heere, hy is sterk en geweldig." Dit is die Heere, hy is geweldig in die strijd. Mense, ons God is een teen wie geen vijand wil aankom nie. Geen vijand wil aankom nie. In Genesis, vroeg in Genesis, toe Adam en Eva gesondig het, toe kom die Heere en hy maak een verbond met Eva, en hy sê vir, weet jy wat, uit jou saadheid gaan daar iemand wees, dat hy gaan die slang sy kop vermorsel, maar hy gaan hom in die hakskeem byt. Dan praat hy van die kruisiging daar, dat hy gaan hom in die hakskeem byt, wat praat dat hy gaan sterf. Maar hy sê van Jesus, hy sê, maar hy gaan sy kop vermorsel. Hy gaan sy kop vermorsel. Hy gaan nie net sy kop afkap nie. Hy gaan sy kop vermorsel. Jy gaan nie achterkom, as jy kyk na net dit waarmee wat achtergeblei, ga jy nie weet wat het is nie. Dit is totally vermorsel. En die Heere wil hê, dat ons die selfde attitude moet hê, teenoor die vijand, as hy teenoor ons aankom. As hy stryd kom, dan moet daar een leeu in ons opstaan, en ons moet vooruit gaan, en ons gaan nie stop nie, voordat dit totaal en al uitgewis is nie. En een mooi voorbeeld daarvan, lees ek, toe David vir Goliath verslaan het, en ek lees in 1 Samuel 17 vers 50, en dit is hier waar hy die vijand oor, en hy sê, en David het die vijand Filistijn verslaan, en hom gedood, alhoewel daar geen swaard in sy hand was nie. Want hy sê, hy het hom in die sling in die vel, hy het daai klip gevat, en hy het hom gegooi, en hy sê, dat die klip het in sy kop in gedring, en hom gedood, dat hy op die grond geval het, hy het met sy gezicht in die stof geval, en so hom gedood, sonder dat daar een swaard in sy hand was. En hier lê Goliath, dood op die grond. Denk julle, dit was vir David genoeg? Kyk by hierdie volgende vers, vers 51. Hy sê, en daarop, toe hy dit sien, daarop het David gehardloop
naar die Filistijn toe, en bij die Filistijn gaan staan, en sy swaard uit sy skede uitgetrek, want onthou die vijand, die Goliathse swaard was nog in sy skede, hy het nog met hom gemak en gesê, wie is jy nou, wat dit hulle nou sienkie na my te stuur, en al daai, so hy het nog eers kans gehad, om sy wapen te trek nie, toe gee God die oorwinning, en hy hardloop na hom toe, en hy weet hy is dood, en hy sê, dis nie vir my genoeg nie, hy trek toe Goliath sy swaard uit, en hy kap sy kop af, denk julle is een bietjie overkill nie, huh? Julle ken ons die trappe van vergelijking van dood, nee, dis dood, dooier en mors dood, David, wou nie gehad het, hy moet net dood wees nie. Hy gaan toe, en met sy eie wapen, en ek wil vir jou sê, dat die vijand smeet teenoor jou wapens, en hy kom teenoor jou aan, met die wapens wat hy gesmeet, en ek sê vir jou, God gaan het omdraai, dat die wapens jou wapens word. Dat jy oorwinning kan behaal. En hy kom, en nadat hy dood is, vat hy sy eie swaard, en hy kap, Goliath sy kop af. En is een bietjie overkill David, maar oké, dankie, is een bietjie gruesome. Ons praat nie baie oor hierdie nie, maar en toe wat doen hy met die kop? Huh? Wat doen hy met die kop? Huh? Ja, en toe? Huh? Sê van, kon jy onthou, wat doen hy met die kop? Hy vat die kop, en toe hulle terug gaan Jerusalem toe, toe vat hy die kop saam. David, dit is een bietjie barbaars hoor. Hy het wat? Hy het om seker een hate mount gedoen of iets. Maar hy gaan, en hy proklameer die oorwinning, wat behaal is, en hy vat daar die swaard wat die wapen van hom was, en hy gaan sit het in die tent van God neer. En hy gaan later, daar gaan ek later in die reeks praat oor, dat hoe God, as jy een wapen vat en jy gaan sit het vir iemand, dan gee jy die oorwinning en die lof en die eer vir daardie persoon, jy vat nie vir jouself nie. En later gee God die swaard vir hom terug, om oorwinning te behaal en koningskap te vat. God wil hê, dat as die vijand teenoor ons aankom, dat ons hom nie net gaan oorwin nie, maar dat ons hom annihilate. Dat ons hom sal vermorsel. Daar is mense wat vanoggend, wat jy voel, dat die vijand, hy hamer jou. Nee, die Here sê, dit is tyd dat jy vir eens en vir altyd, hierdie ding oorwin, en die oorwinning hier behaal, sy kop vermorsel, dat hy nie weer terugkom na jou toe nie. En baie keer is dit, dat, weet jy wat, daar is een aanslag waar daar kom oor families, dat as dit met pa gebeur het met seun, en gebeur het met die geslagte deur, maar as jy dit oorwin, en dit annihilate, en sy kop vermorsel, dan kom dit nie af na jou kinders toe nie. Jy stop dit voor jou. En het is tyd dat ons sê, dat dit stop voor my, dit gaan nie af in die geslagte nie. Dit is klaar. Ons moet begin om daar die killer instinct te kry van een lion. Ja, ons is een lam. Ons is sacht kunst teenoor mekaar. Ons is daar om mekaar te dien. Maar wanneer het kom, en het kom met by sonde, en het kom by wanneer die vijand teenoor ons aanval, kom ons wees decisive. En ons het die karaktertrek van God, en ons kom teenoor hom neer. En ons blubberheid die vijand in ons, wat voor ons staan. Ja, daar is een profeet wat by koning Hizkia kom, dink is koning Hizkia, wat hy sê vir hom, hoorie, jy is siek, maar die Heere wil hê, dat hy bid, ek het nou nie rarig, dit kom nou by my op, ek moet maar dit nou net mooi vir julle, dan gaan ek dit volgende week, maar die profeet sê vir hom, God sê, ek gaan vir jou oorwinning behaal, en hy geef vir hom pijle,
En hij zei voor hem: ik wil hé, je moet met die pijlen op die grond slaan. Nee, als teken van die overwinning wat God voor jou gaan geven. En hij koning kom en hij slaan 3 keer op die grond met die pijlen. En die profeet kom en hij wordt kwaad voor die koning. Hij zei: hoe durf jij? God wil voor jou overwinning geven. Maar jij slaan net 3 keer. Hij zei, omdat jij net 3 keer geslaan hebt, is dit die type overwinning wat God wil gegeven. Maar jij moest eigenlijk aangehouden en aangehouden en aangehouden en aangehouden en aangehouden, zodat God om kan blubberen. Ons moet dat killer instinct krijgen, toen er die vijand en die overwinning behaal, voor eens en voor altijd. Toen er dit wat aanhou en aanhou aankomt in jou. Kom ons krijg jullie die geest van God. Wat ik zeg, wat hij zegt, dat hij wil die sy vijand zijn kop vermorsel. Hij wil hem niet afkappen, hij wil hem vermorsel. Hij wil hem niet oorwin, hij wil hem een blubberheid. Die Heere sê, dat jij moet, moet jou, jy moet al je zorgen vat. Nou, en jij moet al je lasten werp op die rots Christus. Hoe kom nie net gaan plaas by die voete van Christus nie? Of sit dit op by hom nie? Hy sê nee, werp dit op die rots. Want as jy dit vat, en jy gooi dit op die rots, dan breek dit in stukke, dat het nooit weer aan mekaar gesit kan word, en het nie weer kan terugkom nie. Kom ons vat ons laste, dit wat die vijand toen oor ons aanbring, ons vat het, en ons werp het op Christus, dat het kan in skerwe spat. Kom ons deel met dit. Ons het vanoggend een doopdienst, en een van ons wapens, wat die Heere vir ons gegee het, vanoggend se nachtmaal, dit is een van Godse wapens, wat hy vir ons gegee het. As daar een strijd in jou leven is, as daar een moeilijke tijd is, of wat iets is wat jy sukkel om hier een deurbraak te kry, vertrouw die Heere, en hou by jou huis, saam met jou vrou, of saam met iemand, hou jy nachtmaal, totdat die deurbraak kom. Want hier is een wapen, wat God vir ons gegee het. En die ander wapen, wat God vir ons gegee het, is die doop. Want die doop praat van, dat dit wat in jou geest gebeur het, die dag as jy jou hart in jou leven vir die Heere gegee het, dan sê God, dat die oude het voorbij gegaan, ek maak alles in jou leven niet. Maar die oude leven moet jy aflee. En die Heere sê, daar is dit wat binnenkant gebeur het, wil ek hê, jy moet dit demonstreer. En daarom kom Jezus en hij zei: ik wil mijzelf laat doop, want dit is, dit is hoe het gedoen moet worden. En Jezus laat homself doop. En dan schrijft Paulus in die Romeine 6 vers 4, hy sê, ons is dus saam met hom begrawe, Christus is begrawe na sy kruisdood, in die dood in. Hy sê, so is ons saam met hom begrawe. Dan praat hy vir die doop. Hy sê, vers 3, hy sê, of weet julle nie, dat allemaal wat in Christus gedoop is, in sy dood gedoop is nie. Ons is dus saam met hom begrawe, deur die doop, in die dood, net soos Christus uit die dood opgewek is, deur die heerlijkheid van die Vader, ons ook so in een nieuwe leven kan wandel. Dit is om jou ou mens van sonde te gaan begrawe. En het is onmoontlik dat de baba dit kan doen. Jy kan nie die doop van de baba sien as 'n doop nie. Want hoe is dit? Wat sy ou lewe het hy begrawe? Jy moet eerst die besluit self neem, en dan jouself laat doop. En dan jou ou mens begrawe, en dan kan jy opstaan in die nieuwe lewe. Daar is een powerful kracht in hierdie ding. Ons ding jy ons verstaan al lag nie. So dit is nog een wapen wat God vir ons gegee het, om los te maak van die ou mens van sonde. Vader, ons dankie Heere, dat U ons gemaakt het om in oorwinning te leef. Dankie Vader, dat ons kan weet, Heere, U is met ons, U is aan ons kant, en Heere, U is die God wat ons help om deur ons stryd te gaan. En ons dankie Heere, dat U in hierdie week self vooruit gaan, en paai vir ons gelijk maak, dat U net goedheid en guns achter ons allemaal aanstuur, elke dag van ons levens.
En Here, dat U net, dat U engele gaan ons bevel gee om ons te bewaren op al ons wee. Ons eer U daarvoor, Vader. In Jesus' naam bid ons dit. Amen.